music. Die stel wat my die beste pas. Sy het nie haar stel. Ek dink my enige stel, maar verkieslik los. My man verkies dit gewoonlik los. Maar ek verkies dit vas en uit my gesig uit. As 'n man van lang hare hou, hy moet sy hare lang groei, dan praat ons weer. Een bob haarstyl kan die meest vervelendste stijl op die aarde wees of die meest opwindendste. En alles hang af hoe je dit styleer. Nie eers ek kan volume in een bob kry as ek nie die regte styleerprodukte het. Die Mohair Volumizing Mist, wat jy aan die kopvel gedeelte spuit, sorg dat die hare makkeliker wegstaan van jou kopvel af, sorg vir wonderlike opstaan hoogte en dat jou hare nog lekker vrylik kan rondbons. Om hierdie opstaan effect nog verder te versterk, trek je hare effens weg van je kopvel vir die eerste rukkie terwyl jy hare droog blaas. Nou dat die bob amper droog is, het jy 'n ronde borsel nodig om die punte glad en reg uit te blaas. Die grootte van jou borsel gaan bepaal hoe glad en reg het jou eindresultaat gaan wees. So vandag gebruik ek 'n redelike groot borsel. Een bob verloor ongelukkig vinnig volume. Dit is maar deel van swaartekrag. Een slim wenk is om so 'n erkiepit grootte van die spiker gel wax eerst te verspreid tussen jou vingers en dan net hier in die kopvel gedeelte in te masseer waar jy opstaan hoogte wil hê. Jy het weer die hitte van jou haardroër nodig, net om hierdie gel te activeer. Oilik bær ons nie net vir speciale geleenthede nie. Dis 'n essensiële stap om jou elke dag op jou mooiste te laat lyk en voel. Want mooi wees is maklik.